Mami! Wat is dit? Ek is in die kamer. Ek is besig om te bid vir jou. Bid vir my? Hoe kan jy so vroeg by die huis? Nee, hy was nie baie traffic gewees. Ek lê nou hier en ek lees nou hier in Korintiërs van die hoerery. O, die sonde wat julle teen julle liggame pleeg. Korintiërs? Praat die Bybel in van hy ook? Angelo? Mami wil weet toe. Nee, hier is mami as die Bybel gelees het, wil mami klomp goed weet. Nie wat mami wil klomp goed weet nie. Ek het gesê, dis 'n jaar van waarheid in die huis. En ek gaan nie vloekie. By wie het jy om jou reinheid verloor? Moet nie lachen, jy is hier lachzaakie, Angelo. Jy is vol van jou dievel, jy is besmet met die moone, met die blister. Mam is een vriend in die sê en die. Sy van alle mense. Maar sy het my net die basics geleer. Wat sê, sy het jou net die basics geleer? As amper soos 'n oefenloopie. Ja, oefenloopie. 'N oefenloopie? Is dit wat julle dit nou deesdae noem? 'N oefenloopie. O, die sonde klink aan makkelijk. Is hoer, man. Wie blijf wilde raak? Hoer. So jou badgie was ook in haar hok? Nee, het is jou badgie nie. Wat is jou badgie nie? Mama, my nou nie waar gaat sê, ek het gesê nie nou. Die skyn heilige. Die Dalila. Die Jezebel. Hoe kan sy dit aan my doen? Sy het aan die rinkels van manne weg. Ek weet, ek moet nie sê nie. Ek weet, mami gaat so weer aan. Die vullis. Of moet ek sê die Filistyn? Nee, my mami, was dit een keer? Die was genoeg gewees. Kijk, waar sit jy nou? Losbandige hoerjaar. Nee, mami, my staat so saam jou eie kind. Ho, ek sal my dokter toe gaan, my bloeddruk kan nie die kak hou. Die Heere vergewe my asseblief toch.